20 kg af. Benna, een van ons coaching vriende, is 20 kg af. Hy's af van 'n 40 broek na 'n 34 broek toe. Gustaf is 60 kg plus af. Hy is 537 dae op die carnivore dieet. Hierdie was Mindset 39 gewees vanoggend. Marilee was ook daar gewees en sy het so goed gepraat. Sy is reeds weer 7 kg af. Nicoline was daar gewees. Sy is 17 kg af. En gebeur. Hy is 10 broek sizes af. Hy is 4 hem sizes af. Albert was daar gewees. Ek is so bly oor hom. Ek is so trots op hom op die coaching. Hy doen so goed. Johan was daar gewees. Johan is nou nie op die coaching, maar hy is alreeds 7 kg af. Cynthia was daar gewees. Cynthia doen ook baie goed. En dan Santi was ook daar gewees. Hoë bloeddruk en suikermedikasie kon sy van afkom, van haar statins afkom, en sy gebruik baie minder reumatoïde artritis medikasie. Sy is feitelik pynvry, en dit is 'n groot getuienis. Ons het Mindset Recap 11. Dit is nou donderdag, althans Sondag aan 7 uur. Ek sien so uit daarna. En die woensdagse gedeelte is 'n koffie en kafeïne bootcamp. My nommer is in die bio. WhatsApp my. Carnivore Keto voor coaching, dit werk, maar jy moet carnivore reg doen. Baie mense maak foute. Klein sê nou vir my, ek het nou 'n coaching sessie met haar gehad. Sy was ook daar by die bootcamp gewees. Sy sê vir my, sy is so dankbaar sy het die coaching begin doen. Want mense maak foute vir 'n lang tyd.